Want hy doen het vir die volstruise. Het hy vir ons het ons gestuur. Die liewe magistraat op die dorp. Hy wil die kind sien. Ek het daar niks op teen nie. Hy kan kom kyk. Ek wil die kind lys na toe. Die magistraat wil sien of die ander vrou hom uit. Maar wat moet kyk die bos wil dan nie hier as hy wil kyk nie. Dis groot sake die Atta. Dis goed is wat vir die magistraat gedoen moet word. Ek sal hom self mens na toe vat. Magistraat wil hom Vrydag sien, nie volgende week nie. Hoe lank dink jy gaan dit jou te voet vat met so 'n kleintjie? Dis te ver vir hom. Nou verstaan ek waar het vir my gevertel dat hy 'n stoksiensalig alleen gedoen het toe hy 3 jaar oud Jy was. moet oppas, ek skryf jou aan die verkeerde kant van die wet. Môre vroeg kom laai ek hom op en klaar. Maar hy het saam met julle met die kar. Daar's nie plek nie. Môre vroeg 6 uur. Ai, Here baas. Ek het die kind beloof ek sal hom nie laat vat nie. Hy is so vas aan my baas. Die Here kyk op ons af en hy skryf iedere traan op wat 'n kind deur ons se wil stort. Hy baas dan nie 'n hart nie. Vat my net saam, ons moet terugloop. Ek het klaar gepraat. Julle se bekke gehou het ek hierdie ding nie nou oor ons gekom het. Daai kind is wit en hy kom nooit in die kerk nie. Hy verheid nie. En jy stuur hom ook op skool toe nie. En wat moet ek? Ek leer hom van die Here. Mis Baby Stewart leer hom sommer maak en skryf. Jy het seker gedink jy kan hom vir altyd wegsteek. Hom gaan weggesteekie. Net weggehou van anders af soos julle. Pila, hoorie. Ek laat my nie deur 'n bruin vel staan op die leeg nie. Ek stuur sommer die konstabel om hom te kom vat. Ek beloof hom ons om my nie te vat nie. My kind Marvel het hy magistraat en hy bos hom moet kyk en klaar kyk dat hierdie ding kan uitkry. Maar Saterdag bring hulle vir jou terug. Hoor dit vir my Benjamin, en die Here help vir hulle as hulle se pote weer op hierdie werf sit. Happy, kry die nale goed. As 'n naad los op Benjamin se broek. David, jy moet jou voete reg kry want jy moet dorp toe. Hierdie kind moet 'n nuwe hemp kry. Hy sal seker op agteruit berg laat sak en laat sy naam in die gouvernement se boek afgeskryf staan as Benjamin Pomopie nie. Dolly, het jy vir ma die bak aangebring? Ja, ma. Nou, haal asem, as we die kind klaar kry, hy sal hom nie opstaan nie. Bring nou. Yesu mara ne gusai. Bring sê. Ma, sien jy dat bosblom sê die ding is agter. Dan lieg sy. Toe, gooi in. Benjamin, bring jouself so laat sien waar jy hom jou vas. Ah, liewer stuk te groot as te klein. Toe, trek jy weet ek in die waskap kom.